en welkom bij de Hawe Kanaal. Lekker verjaar, maat, lekker verjaar. Hierdie week sê ons baie geluk, 27 juli van die Kopieterse, die 30 juli Gavin Fireavond, Wilmie Kreer, Audrey Foster en die 1 augustus Rachel Blugman. Hoop julle word lekker bederf met een groot stukje koek, een lekker stukje taart. Mag dit een fantastische dag vir julle wees en die belangrijkste is dat julle die seën van die Here oor julle lewe sal dra. Vanoggend se boodskap gaan oor die Heilige Gees as mentor. Die Heilige Gees leer ons om te wandel in liefde en dit is ook ons lesse hier by Hawe Familie Kerk. Geniet die diens saam met ons. Goeiedag julle en ons het in die einde gekom van ons reeks 2020 Mentor. Nou, dis deel van ons 2020 visie hier by Hawe Familie Kerk en ons jaarthema is 2020 visie, die perfekte visie. En ons is bezig om met jou te praat die afgelope, dis nou die 4de week wat ons praat oor die 2020 Mentor of die perfekte mentor, God die Vader, God die Seun en vandag gaan ons praat oor God die Heilige Gees vanoggend. Nou, baie welkom by Hawe Familie Kerk se uitsending. Ons hoop en ons vertrou dat jy op jou gemak sal wees daar in jou sitkamer, dat jy jou koppie koffie gereed het, en dat jy lekker sal terugsit saam met jou familie, en lekker sal kyk na hierdie opname. Nou, ek wil net eers sê, as jy nie ons ken nie, Hawe is die Hebreeuse woord vir liefde, en dit is precies wat ons bediening doen. Ons wil wandel in liefde, en ons wil ook jou leer om saam met ons een pad te stap om in verhouding met die Here te wees. Nou, net so vinnige recap, as jy dalk in die einde van die reeks nou vir die eerste keer na ons luister, ons het gepraat oor wie is die perfekte mentor, of die 2020 mentor, God die Vader. Ons het by God die Vader geleer, dat hy sê, hy offer in liefde. Jesus het ons geleer om te aanvaar in liefde, en ons het 2 preke daarover gedoen. Die eerste een was gewees, dit wat Jesus gedoen het fisies toe op aarde was, en dan ook het ons verlede week gekyk na wat Jesus gesê het, specifiek ook in die bergpreek, en hoe die 2 dan ook by mekaar kom, aanvaar in liefde, aanvaar sy offer wat hy vir ons gedoen het, aanvaar sy medemens, aanvaar jou vijande, aanvaar, en al die type dinge, as jy dit uitgemis het, jy kan natuurlijk gaan kyk op die selfde kanaal, YouTube kanaal, kan jy gaan kyk by Hawek video, kan jy gaan kyk en daar is tot om boodskap, en nie net hierdie reeks nie, maar ook ander vorige preke wat jy daar dan ook kan sien. Nou ja, kom ons spring weg, en dan praat ons bietjie vandag oor 2020 mentor, God die Heilige Gees. Maar voor ons alweer gaan kom, wil ek jou vraag om net vir oomblik daar te sit en net jou hart stil te maak en dan bid ons saam. Hemelse Vader, dankie dat ons vanmorgen ook na u kan kom en waar ons hierdie reeks kan afsluit en ons vandag vir u vraag dat u met ons sal wees en dat u vir ons sal deerdra ook deur hierdie dag en Here dat u ook die woord wat ook dan in hierdie dag na ons toe kom, dat ons hierdie woord sal kom gebruik en dat ons hierdie woord sal kom dat inslag vind in ons harte en dat hierdie woord sal uitgaan ook en dat het op vrugbare grond sal val en dat het sal vrug dra en nommer Here, ek wil amper sê die volgende ding wat vir my belangrik is Here, is dat ons veranderd sal wees en dat ons nie net hoorders van die woord sal wees nie, maar dat ons daders sal wees van die woord, dat ons sal uitgaan en ook hierdie goeie nuus van die evangelie van Christus aan ander mense sal verkondig. Dankie vir die genade wat u vir ons gee. Ons bid in Jesus se naam. Amen. Nou ja, ons, soos ek gesê het, ons laaste preek in hierdie reeks wat 2020 mentor. Nou, in die begin het ek gesê, kom ons imagine, ons kan vir God vra, wat is die een ding wat u wil hê die mensdom moet leer van u? En dan dink ek die goue draad wat God die Vader, God die Seun, God die Heilige Gees ons wil leer is liefde. En God was gewees om te offer in liefde, soos hy sy seun vir ons geoffer het, die vergelyking Abraham wat vir Isaac moes geoffer het, en dan voor verlede week het ons gepraat oor Jesus, en wat sou Jesus se les wees vir ons as mens, as hy ons persoonlike mentor, en ons vraag vir hom, Here, wat wil u hê, moet ons onthou, en die Here sou vir ons gesê het, glo ek, aanvaar mekaar in liefde, en het ons gekyk, voor verlede week, nou wat precies, wat het Jesus gedoen, en hoe het hy die mense om hom, die
die kerkmense en selfs die nie kerkmense, hoe het hy hulle aanvaar en hoe het hy almal het hy mee 'n pad gestap. Of jy nou lam was en of jy siek was en of jy gesond was en of jy 'n skrifgeleerde was en of jy 'n tollenaar was, hy het almal aanvaar in liefde. En dis wat hy ook vir ons geleer het in die bergpreek verlede week. Nie net wat hy gedoen het nie, maar ook wat hy gesê het vir ons dan verlede week se preek. So vandag gaan ons 'n bietjie stil staan by die Heilige Gees. Nou wanneer ons dink aan die Gees van die Here, die Heilige Gees, en wat sou die Heilige Gees vir my en vir jou geleer het? Dan is dit vasgemaak aan God die Vader en God die Seun. Onthou, die Heilige Gees leer ons niks niets nie. Die Heilige Gees is 'n voortsetting van dit wat God gedoen het in die Ou Testamentiese tyd, kan ons maar sê, en voorspel het deur die profete wat Jesus Christus kom vervul het en in sy aardse bediening vir ons geleer het. En ons gaan nou vanoggend sien dat as ons aangaan met Johannes 14, ons gaan lees waar Jesus ons basies voorstel aan die Heilige Gees. Onthou, die mensdom van sy tyd wat hy nou in gelewe het in die Ou Testamentiese tyd, die Heilige Gees was nie uitgestort alreeds nie. Die Heilige Gees was soos wat ons nou in terme of slim terme sou sê, sporadies en insidenteel gegee. Met ander woorde, net met periodes, sporadies nou en dan en insidenteel vir spesifieke insidente was die Heilige Gees. Die Heilige Gees het byvoorbeeld op Besaleel in Exodus bekragtig om die tempel mooi te maak of die tabernakel se goed te maak. En so het die Heilige Gees oor Dawid gekom of die Heilige Gees het gekom oor Samson, maar hy nie vir permanent nie, hy is hom gegee en weer onttrek. Dis waar die woorde sporadies en insidenteel vandaan kom. Maar nou sit Jesus ook met sy disippels. Hulle het nog nie die Heilige Gees ervaar nie. Hulle weet nie eers wie die Heilige Gees is nie. Inteendeel, hulle is onseker. En Jesus stel hulle voor aan die Heilige Gees. Nou daarby hulle voorstel, sê hy vir ons, wat is die doel en wat is die les wat die Heilige Gees by ons gaan kom laat? En ek wil hê jy moet mooi oplet vanoggend as ons gaan praat oor die Heilige Gees se teaching vir ons as mentor. Onthou net, na Pinksterdag is die Heilige Gees nou uitgestort op alle vlees en het ons die voorreg as kinders van God, as eklesia, as die kerk van God. En ek praat nou van die alle kinders van God reg oor die wêreld is die eklesia, is die kerk van God, né? Onthou, die kerk is nie gebou nie, die kerk, ons is die kerk van God. Ons is die liggaam van Christus. Nou hier kom ons nou en ons lees voor ek gaan kom by die voorstelling van die Heilige Gees. Lees gou saam met my in Efesiërs 5 vers 1 en 2 waar hy sê vir ons in vers 1, hy sê: "Wees dan navolgers van God soos geliefde kinders." En hier kom die les nou. Hy sê: "En wandel in liefde soos Christus ons ook liefgehad het en hom vir ons oorgegee het as 'n gawe en 'n offer aan God tot 'n lieflike geur." En daar vat ons sommer die vorige drie boodskappe saam in Efesiërs 5 vers 2. Hy sê ons moet navolgers wees soos van God, soos geliefde kinders, en nou kom hy en hy sê vir ons: "Wandel in liefde." So by the way, dis 'n Hawase slogan, né? Wandel in liefde. En dis ook vandag se preek se tema. As ons vir die Heilige Gees, by die Heilige Gees gaan stil staan en gaan kyk reg deur die Bybel, dan kom bevestig die Heilige Gees presies dit wat God vir ons geleer het en dit wat Jesus vir ons geleer het. En dit is, soos ons vroeër gesê het, die sentrale boodskap van die Bybel is liefde. So wat is die les wat is die 2020 mentor Heilige Gees se een ding wat hy vir ons leer? En dit is: wandel in liefde. En hy sê ook vir ons hoe in Efesiërs 5. Dis kom ek daar begin. Hy sê vir ons hoe moet ons dit doen? Kyk gou weer na vers 2. Hy's nou op die skerm. Hy sê: "En wandel in liefde hoe soos Christus ons ook liefgehad het en hom vir ons oorgegee het as 'n gawe en 'n offer." Onthou, God die Vader se les is offer en liefde. Jesus se les is aanvaar nou my offer en liefde. Aanvaar nie net my offer nie, maar aanvaar my in die geloof, aanvaar my genade, aanvaar mekaar, aanvaar mense in liefde, aanvaar my in liefde, né? Soos hy vir Nikodemus ook gesê het. Nou ja, dit is Efesiërs 5 vers 1 en 2. Dis vir my die intro tot hierdie preek. Nou, ons gaan vandag met jou praat oor wandel in liefde.
wandel in liefde als les van die Heilige Gees. Nou kom ek om dit te doen, want ek moet samen met my gaan kyk na die oomblik toe die disciples daar rondom Jesus' voete sit. En hy het nou net vir hulle gesê in Johannes 14, ons allemaal ken Johannes 14, en ons gebruik het altyd met hemelvaart, dan preek ons oor Johannes 14, want hy sê daar, hy begin in vers 1 was, laat julle hart nie ontsteld word nie, glo in God, glo ook in my, en in die huis van my vader is daar, baie wonings, as het nie so was, nie so vir julle gesê het, en gaan dan vir julle plek te berei, en as ek die plek berei het, kom ek terug, ne? Nou is hierdie disciples, hulle is nou confused, hulle is nou so die mekaar soos een verkleermannetjie op Smartie Box, ne? Hulle, maar Here hier in aarde gekom om die Romeine te verslaan, maar Here het in aarde gekom, is die Messias, hoe kan hy nou praat van weggaan, en hoe kan hy nou doodgaan, en hoe kan dit, en hulle is verwaard. Hulle is die mekaar. En nou kom Jesus en hy sê vir hulle, wow, stop goed die bus. Ek wil julle voorstel aan die derde persoon van die Godlike Drie-eenheid. Hy gaan by julle wees. Hy gaan julle herinner. Hy gaan julle guide. Hy gaan binnen julle woon. Hy gaan met julle wees. Wow. En nou, hierso is die teaching. En hy kom in Johannes 14, is nogal een lekker gedeelte wat ons gaan lees. Ons gaan 10 versies lees. So lees saam met my Johannes 14 vers 16 tot 26. Volg hom gou op die skerm. Hy sê, en ek sal die Vader bid. Onthou is Jesus aan die woord. Hy sê, ek sal die Vader bid en hy sal julle 'n ander trooster gee om by julle te bly tot in ewigheid. Né? Hy sê, die Gees, met 'n hoofletter, van die waarheid, wat die wereld nie kan ontvang nie, kinders van God kan hom net ontvang, nie wereldlinge nie, omdat dit die wereld hom nie sien en hom nie ken nie, maar julle ken hom, julle ken die Heilige Gees disciples, omdat hy by julle bly en in julle sal wees. Nou, so hy stel hulle nou voor aan die Heilige Gees. Vers 18 sê, en ek sal vir julle nie as wese achterlaat nie. Moet nie worry nie, julle gaan nie weeskinders wees nie. Hy sê, ek sê julle nie as wese achterlaat nie. Ek kom weer na julle toe. Ne? En ons allemaal wacht nog. Want hy gaan terugkom, sê hy. En hy gaan sy pruik kom haal, en ons sien hy daarna. Vers 19, hy sê, nog een klein tykie en die wereld sien my nie meer nie. Met ander woorde, dan gaan hy opvaar na die hemel toe. Maar julle sien my, omdat ek lewe en julle sal lewe. So ons gaan nog steeds ervaar, ne, hoe deur die Heilige Gees. Hy sê, in die dag sal julle weet dat ek in my Vader is en julle in my en ek in julle. Hy sê, wie my gebooie het en die bewaar, dit is hy wat my lief het. En wie my lief het, hom sal my Vader lief het. En ek sal hom lief hê en my aan hom openbaar. Jy gaan gou baie keer kom liefde, liefde, liefde. God wat jou lief het, Jesus wat jou lief het, die Heilige Gees gaan jou lief het. Dis ook wat ek sê, liefde is die sentrale tema. Nou kom een van die disciples terug en hy is daar in vers 22 en Judas en hulle kwalifiseer het nie Iskariot nie, want onthou hulle was nie baie lief vir hom op hierdie stadium nie. Dis nadat Judas nou Jesus verraai het, toe was hy was nou public enemy number 1 volgens hulle. En hulle kwalificeer as hulle hierdie boeken skryf. Judas, net nie die Iskariot nie. Hy sê, Judas, nie Iskariot nie, sê vir hom, Here, hoe is dit dat u aan ons u sal openbaar en nie aan die wereld nie? Jesus antwoord en sê vir hom, as iemand my lief het, sal hy my woord bewaar en my Vader sal hom lief het en sal hom toekom en by hom woning maak. Vers 24, hy wat my nie lief het nie, bewaar my woorde nie, en die woord wat julle hoor, is nie myne nie, maar is van die Vader, wat my gestuur het. Vers 25, dit het ek tot julle gespreek, terwyl ek by julle bly, en hier kom hy nou, en hy stel hulle weer voor in die Heilige Gees, en hy sê, maar die trooster, ek was al altyd by julle, maar die trooster, die Heilige Gees, wat die Vader in my naam sal stuur, hy sal julle nie kwalificeer wat hy gaan doen, hy sê julle leer, en hy sê julle herinner aan alles wat ek julle gesê het, en dit kom ek in die begin van die preek gesê het, dat
die Heilige Gees se les wat as mentor, die Heilige Gees as mentor in my lewe, leer my nie nuwe goed nie. Hy kom bevestig dit wat God die Vader gedoen het en hy kan bevestig dit wat Jesus op aarde gedoen het. Hy kom bevestig hierdie goeders met ons. Hy leer ons en herinner ons aan alles wat Jesus ons geleer het. Maar om dit nodig te onthou, ons tema is ons wandel in liefde. Dit is die Heilige Gees se les wat hy ons leer. Dit is die Heilige Gees se 2020 mentorskap les. Here, Heilige Gees, wat wil U my leer? En dan sal hy sê, ek wil hê my kind, jy moet wandel in liefde in jou verhouding met jou Vader. Ek wil hê jy moet handel in liefde met jou naaste. Ek wil hê jy moet wandel in liefde met die mense om jou. Hoe weet ons dit? Want dit is precies wat die vrug van die Gees is. Die vrug van die Heilige Gees is precies dit. En nou kom hy en hy sê vir ons, dit is een wandeling met God. Nou, wanneer ek vir een romantiese wandeling gaan, hier op die skerm is daar nou een prentjie, kyk nou. As ek vir een romantiese wandeling gaan, saam met my geliefde, en ek loop daar op die strand, en die son sak, en die brandertjies breek so mooi, want is laag water, en hy trek so terug, en die son is net so bezig om na die laaste wolkies achter te gaan, en is so mooi morantes, en hy kyk so terug, is daar twee rye voetspore. Ons het stadig geloop, en daar was stilte gewees. Waar was jy natuurlijk jou vrou saam, want ons ek nie op gepraat nie. Nee, ek lieg so maar. Nee, het is so rustig, het is so kalm, jylle stap hand aan hand, en jylle kyk vir die branderkies en alles, ne? Dis is het is om in verhouding met die Here ook te wees. Dis een wandeling, dis een constante wandeling in liefde saam met hom. Dit is wanneer ons loop en ons wandel in liefde saam met die Here, en al wat die Heilige Gees vir ons doen, hy sê vir ons, ek wil jou herinner, ek wil jou leer, ek wil jy met my vrug dra. En so gaan we. So, die volgende vraag is, en dit is wat ek vandag met jou wil behandel, is, hoe gaan ek nou wandel in liefde? Omdat het gaan nie oor om te praat soos Christus nie, maar het gaan om te leef soos Christus. Ne? Don't just talk the talk, walk the walk. Ne? So, hoe gaan ek wandel in liefde? En ek wil het vir jou opbreek in 'n paar dinge wat ek opgetel het in die woord van God met betrekking tot die Heilige Gees. En een van die dinge wat die Heilige Gees vir ons leer is, ons moet wandel in die lig. As ons, onthou in ons vorige preek verlede week het ons gepraat van die Here wat sê, julle is die lig van die wereld, maar hy sê ook van homself, hy is die lig van die wereld. Nou sê, nou kom die Heilige Gees en die Heilige Gees sê vir ons, ons moet nou wandel in die lig, ons moet bly in die lig. En Johannes 1 vers 7 sê, as ons in die lig wandel soos hy in die lig is, dan het ons gemeenskap met mekaar, dan het ons communion met mekaar, dan stap ons in liefde saam met mekaar, as ons in die lig wandel soos hy in die lig is. Maar die teendeel is ook waar, as ons nie in die lig wandel nie, as ons uit die lig uit beweeg, en ons wil in die duisternis wandel, dan wandel ons nie meer in community met die Here nie. En nou sê hy vir ons, die eerste ding wat julle moet onthou, hoe wandel een mens saam met die Heilige Gees? Bly in die lig. Bly wandel in die lig. Hoe? Efesiërs 5 vers 8 tot 10 sê vir ons, want vroeger was julle duisternis, maar nou is julle lig in die Here. Wandel soos kinders van die lig. Want die vrug van die Gees bestaan in goedheid en geregtigheid en waarheid. So daar vat hy die vrug van die Gees saam in drie, die negevoudige vrug van die Gees, vat hy saam in drie. Hy sê, die vrug van die Gees is goedheid, geregtigheid en waarheid. En dan gaan hy vers 10, hy sê, en beproef wat die Here welbehaaglik is. Nie beproef alle gronde goede nie, beproef wat die Here welbehaaglik is. Met andere woorde, bly in die lig. Dit is die eerste en belangrike ding wat ons mekaar moet sê. Kyk, die volgende ene is, as ons saam met die Here, saam met die Heilige Gees, as mentor wil wandel in ons leven, saam met hom 'n pad wil stap, wat ons saam met hom voetspore maak op ons levenspad,
en ons soek hom as mentor in ons leven saam met ons, dan moet ons ons laat beïnvloed deur die Heilige Gees. Ons moet laat die invloed van die Heilige Gees oor ons leven kom, terwijl ons in die lig wandel. En dit lees ek in Efesiërs 5 vers 18, wat hy sê, moenie dronk word van wyn nie, daarin is losbandigheid. En nou die belangrike, maar word met die Gees vervul. Nou ek wil net so, geef my net een goeie kans, ek wil net gou hierdie tekstvers veel mooi verduidelik. Want jy sien as baie mense, wat hierdie tekstvers totally buite context aanhaal, en heeltemal verkeerd verstaan. Wat word hier vergelyk? Hieso sê, moet nie dronk word van wyn nie, daarin is losbandigheid. Die teendeel, maar word met die Gees vervul. Hier staan in soveel woorde, moet nie beïnvloed word deur sterk drank nie. Want die invloed van sterk drank, of die invloed wat sterk drank op jou het, is om jou te laat doen goeders wat jy normaalweg nie sou doen nie. Kom eerder onder die invloed van die Heilige Gees, dat jy ook goed sou doen wat jy normaalweg nie sou doen nie. Die een lei jou tot om goed te doen wat jy oor spyt is, en die ander lei jou na goeders om te doen waaroor jy gaan trots wees. Maar net soos wat drank 'n invloed het op jou, as jy te veel daarvan drink, dat jy nie optree soos jy normaal sou optree nie. Net so, as ek onder die invloed van die Heilige Gees is, sal ek ook optree soos normale mense nie vir my verwag om op te tree nie. Met ander woorde, ek sal in die Gees goeders doen wat ander mense as abnormaal sien. Ek sal liefde kan gee, ek sal die vrug van die Gees uit, ek sal sagmoedig wees, ek sal nederig wees, ek sal vredemaker wees, ek sal goed wees, ek sal getrou wees, want die normale, die natuurlijke mens is dit nie. Die natuurlijke mens is hoogdrawend en al die werke van die vlees, en jaloers en toeskierig en allerhande dinge. So hierdie vers gaan oor die invloed. Net soos wat drank jou kan beïnvloed, so kan die Heilige Gees jou invloed, en jy moet kies onder wat die invloed jy sou wees. Dis soos ek glo hierdie tekst bedoel was om dit te verklaar. So wanneer ek dan onder die invloed van die Heilige Gees is, dan wandel ek in die lig en dan wandel ek in liefde. Die derde puntjie gaan ek so 'n bietjie onderverdeel, maar die derde puntjie wat die Heilige Gees vir ons leer is, wandel in sy raad. Met ander woorde, as ek nou saam met hom loop in die lig en ek word deur hom beïnvloed, nou moet ek luister na sy raad. Ek kan mos nie sy raad ignoreer nie. Want die Heilige Gees leer my nie nuwe goed noodwendig nie. Hy herinner my aan wat Jesus gesê het, onthou Johannes 14. Hy herinner my om te luister na die raad van God. Hy herinner my om in die pad te bly. Hy herinner my om in die lig te bly. Hy herinner my aan baie dinge. Onthou hy sê, hy herinner my, Johannes 14:26, maar die Trooster, die Heilige Gees, wat die Vader my naam sal stuur, hy sê julle alles leer en hy sê julle herinner aan alles wat ek vir julle gesê. So die eerste ding is, hy roep ons tot herinnering. Die volgende dingetjie, as ek wil wandel in sy raad, hy sal my in staat stel om groter werke te doen. Hier is weer dubbelsinnig, ne? Johannes 14 vers 12 sê, voorwaar, ek sê vir julle, wie in my glo, die werke wat ek doen, sal hy ook doen. En hy sal groter werke doen as dit, omdat ek na my Vader gaan. Nou hier is tweeledig, ne? Hier is eerstens, daar word myns en siens eerste na die Heilige Gees verwys. Nie na mense nie. Die een wat die groter werke sal doen, is nie noodwendig die mens nie. Alhoewel ons het so kan vat ook, maar dit is een sip. Dit is een tweede, ek sal sê, dit is nie primair nie. Hierdie vers is geskryf, as jy hom gaan lees, Johannes 14 vers 12, hy sê, voorwaar ek sê vir julle, wie in my glo, Jesus is in die woord, die werke wat ek, Jesus, doen, sal hy die Heilige Gees ook doen, en hy die Heilige Gees sal groter werke doen as dit. Want die Heilige Gees is nie beperk tot een persoon, een plek nie. Onthou, Jesus Christus was een mens op die stadium, met twee voete en twee hande en twee bene, een brein, twee ore, twee oor, een neus, net soos ek en jy. Hy kon net, as hy in Galilea was, was hy net in Galilea. As hy in Jerusalem was, was hy net in Jerusalem. As hy in Bethlehem was, was hy net in Bethlehem. As hy op die pad was tussen twee dorpe, was hy net op die pad tussen twee dorpe.
Maar die Heilige Geest, wat uitgestort gaan word, sal groter werke doen, want hy gaan in elk een van ons kan bly. Sien julle dit raak? Ek weet mense vat hierdie ding anders daar. Maar hier is wat, dit is wat, dit is die crux waar daar staan, dit is die primêre doel daarvan. Die sekundêre ding is, ja, deur die Heilige Gees, wat in my woon, kan ek ook groter werke doen as wat ek sou gedoen het, sonder die Heilige Gees. Ja, met die Heilige Gees in my, kan ek met vrymoedigheid die woord van God spreek. Kan ek die vrug van die Gees uitleef? Kan ek die gawes van die Gees uitleef? Kan ek bid, kan ek bid vir genesing, ek kan die gawe van genesing hê, ek kan die gawe hê van profesie, ek kan die gawe hê van tale, ek kan die gawe hê van die uitleg van tale, ek kan die gawe hê van kennis, van wysheid, ek kan baie gawes hê, daar's baie gawes. Maar ek kan al hierdie gawes, kan ek net uitleef, as die Heilige Gees in my is. So, as ek wil wandel in sy raad, dan sal ek ook in staat wees om grote werke te doen. En in die volgende ene is, hy sal ons gids wees. Dit is die laaste ene, ne? As ek wil wandel in sy raad, die derde ene is, die Heilige Gees sal my gids wees. Luister gegaan in Johannes 16 vers 13 en 14, hy sê, maar wanneer hy gekom het, die Gees van die waarheid, sal hy julle in die hele waarheid lei. Want hy sal nie uit homself spreek nie. Nou wat ek nou gesê, die Heilige Gees bevestig. Hy spreek nie uit homself nie, maar alles wat hy hoor, sal hy spreek en die toekomstige dinge aan julle verkondig. Vers 14 sê, hy sal my verheerlik. Hy sal die Vader verheerlik. Kyk, so die Heilige Gees, as ek na sy raad luister, sal hy ook my gids wees. Hy sal my wys. Hy sal my waarsku daar wat ek nie moet doen nie. Hy sal my dalk waarsku waar ek nie moet gaan nie. Hy sal my probeer keer dat die onheil oor my kom. Hy sal my bewaar van die bose. Hy sal my gids wees om die regte besluite te neem. As ek wysheid kort kom, kan ek dit van hom bid en die Gees sal vir my wysheid gee. Die Gees sal vir my intree in gebed by die troonkamer. Jy sien, hierdie 2020 mentor is eintlik die mees kragtige ene, want hy is fisies by my en jou. En dis wat hy vir ons sê. Ek sluit af. Die laaste puntjie is, die Heilige Gees openbaar die dieptes van God. Baie mense het al vir gesê, joh, daai ou is diep. Jy hoor as iemand so sê, joh, daai ou is diep. Nou, ek weet nie wat is diep nie. Maar as iemand diep is, dan voel het vir my baie keer, mense sê, daai ou is diep. Hy is so diep, ek verstaan hom nie. Nou, ek wil nie so diep wees dat mense my nie verstaan nie. Dis kom ek ooreenkoms met die Here gemaak. En ek het die Here gesê, ek sal Petrus se job vat van wat my lammers by. Ne? Nou dan sê die Here al vir my, gesê, feed my giraffes nie. Ek praat nie boere op sy kop nie. Ek klin nie klein lammers by. Dis kom my preek is eenvoudig. En dit is my hele doel. Ek wil net hê die lammetjies moet kos kry en die skape moet kos kry. Maar weet jy wat, ne? Deur my verhouding met die Here, het die Here my al gelei na dieper dinge ook. Die Here moet jou lei. Die Heilige Gees moet jou lei na dieper dinge. Dis geestelike groei. Ja, dis eenvoudig. Eenvoudig verstaanbaar. Maar dis nie diep wat ek nie weet nie. Dis juist wat die Heilige Gees doen. Hy openbaar die dieptes aan God vir my sodat dit vir my algemene kennis word. Sodat dit vir my eenvoudig word. Sodat ek kan verstaan wat die diepte is wat God wil hê ek moet in wandel. Nou lees gou saam met my. 1 Korintiërs 2 vers 9 en 10. Hy sê, maar soos geskrywe is, wat die oog nie gesien en die oor nie gehoor en in die hart van 'n mens nie opgekom het nie, wat God berei het vir die wat hom lief het, maar God het dit aan ons deur sy Gees geopenbaar, want die Gees ondersoek alle dinge, ook die dieptes van God. Soos jy vandag hierso sit, en jy luister na hierdie preek, en jy sit aan jou sitkamer en jy sê, Marius, ek wil dieper met die Here. Nou wil ek vir jou sê, begin met die Heilige Gees een pad te stap. Vra die Heilige Gees om jou lewe oor te neem. Vra vir hom om jou te kom vervul met sy Gees, sodat jy die vrug van die Gees
en die gaves van die Gees, dat ek uit jou uit kan kom, dat jy kan uitleef. Here, ek verstaan nie die skrif nie. Laat die Heilige Gees jou die skrif openbaar. Onthou net een ding, jy moet lees voor jy dit kan verstaan. Jy kan nie die Bybel toe, los daar op die bedkas en hom afstop, net as die dominee kom huisbesoek doen, en dan denk jy, jy gaan die skrif verstaan nie. Jy moet hom uithaal, jy moet hom lees. Jy kan nie bestuurderslicensie boekie ken, as jy nie hom gelees het, on jou bestuurderslicensie geslaag het nie. Ok, as jy net so werk het met die woord van God ook, Here, openbaar my die dieptes. Ek wil amper vir jou sê, as jy vir die Here vra, Here, openbaar my die dieptes, gaan jy vir vrou kom, wat wil jy met my dieptes doen? Wat wil jy daarmee doen? Nee, ek wil net weet, nee. Wat wil jy daarmee doen? O, ek wil het gaan uitdra, ek wil het verstaan, so dat ek vir mense kan vertel, yes, dan sal die Here jou gebruik. Ok, so, die dieptes van God, vat my na my potentiaal. As ek hierdie klikker van my, hande, nou die mense wat al rikkie sal met my pad stap, julle het nou hierdie illustratie gesien, en julle ken my illustratie al goed, maar hierdie klikkerkie, wat ek nou vasthou hier sal in my hand, hy het die potentiaal om te val, maar ek kan nie val nie, want my duim en my wysvinger keer om nie te val nie. So, die potentiële energie van die aarde, trek die gravitasie is potentiële energie en hy trek om aan. Maar my vingers is sterker as gravitasie op hierdie stadium. Dat is een groter kracht wat hom terughou as wat is wat hom aantrek. Maar as ek hom so los, dan val hy. Dan word hierdie stilstaande energie of kinetische energie sit om in potentiële energie en boep, dan val hy. Nou net so is dit met wanneer ek met die Heilige Gees wandel. Wanneer die Heilige Gees my mentor is, dat is goed wat my vasthou, dat ek nie my potentiaal kan bereik nie. En sodra ek oorgee, en ek laat los, let go and let God, in his wonderful way. As ek let go and let God, en ek laat die Here oorneem, dan skop my potentiële energie in, en ek bereik my potentiaal, deur die mentor van die Heilige Gees. En dan, kom die vrug van die Gees voor. Wat is die vrug van die Gees? Dat is 9 vrug. Liefde, nummer 1, blijdskap, vrede, langmoedigheid, sagmoedigheid, goedheid, getrouheid, selfbeheersing, al die goeders, dis die vrug van die Gees. So kom ons sluit die hele reeks af, kom ons vat saam. As ek alles vir jou kan sê is, imagine net, jy stap in by die troonkamer van God en jy gaan sit aan sy voete in sy heerlikheid, in sy majesteit in al sy glorie sit jy daar by hom. Ek dink, as ek net imagine, jy kan seker nie eens opkyk nie, want sy godheid, sy goedheid, sy almag is net daar en jy vra vir hom, Vader, wat wil jy van my leer? Wat moet ek op die aarde leef? Is ek seker God gaan sê, gaan leef my liefde uit. Gaan leef my liefde uit, soos wat ek uitgeleef het, om te offer, offer in liefde. Die Seun het gekom om julle te leer, aanvaar in liefde. En die Heilige Gees het gekom en hy leer julle, wandel in liefde. Soos jy ooit gewonder het, wat is die centrale thema van die hele Bybel en van die leer van God, dan dink ek, met alles in my, dat dit is wat God ons al geleer het. Soos die challenge. Hoe gaan jy die liefde van God uitleef? Gaan kry een plan. Ek het daarna gesê, ek dink met die eerste dienst, ek dink met die heel eerste dienst, dat ek gesê, wanneer ek iewers heen wil gaan, en ek wil oor see gaan op een tour, of ek wil op vakantie gaan, of ek wil een nieuwe huis koop, of ek wil wat ook al, het ek een plan, ek het een spaarplan, of ek het een plan van hoe gaan ek geld wegsit, as ek elke maand x bedrag bysit, en die rentes en alles, dan gaan ek by hierdie bedrag uitkom, ek het een plan in my kop. Maar hoeveel kinders van God gaan dier die lewe sonder een plan in die kop?
En ek wil jou vra, wat is jou plan om God die Vader se plan vir jou lewe te leef? Om te offer soos wat hy geoffer het, soos hy sy seun geoffer het, wat offer jy vir hom? Nommer 2, aanvaar jy Christus se offer vir jou? En aanvaar jy jou medemens? Aanvaar jy jou naaste? Aanvaar jy jou verantwoordelikheid teenoor jou naaste? Aanvaar jy jou posisie om te dien en nie gedien te word nie? En dan wat die Heilige Gees aanbetref, wandel jy in liefde? En jy het nou vanavond gehoor, vandag gehoor, skies, jy het vandag gehoor wat die Heilige Gees wil hê jy moet doen en hoe moet jy dit bereik. Mag die Heere met jou wees. Kan ek vir jou bid? Sit net so, vat mekaar se hande. As jy saam is as 'n gesin of as 'n groepie, vat mekaar se hande en bid saam met my. Vader, dankie dat ons aan die einde van hierdie reeks kan terugkyk en vir u kan vra dat hierdie woorde, hierdie 4 boodskappe die afgelope 4 sondae nie sal val op dooie ore en op harte wat nie voorbereid is nie, maar dat ons elkeen by u troonkamer sal draai en by u sal hoor wat u vir ons wil leer, en dat ons dit sal gaan uitleef teenoor mense. En die belangrikste ding wat ons kan uitleef is om die goeie nuus van die evangelie van Christus, die vrymakende evangelie, aan mense te verkondig, dat hulle saam met ons die ewige lewe kan beerwe. Ons bid dit in die wonderlike naam met danksegging. Amen. God bless jou, mag jy 'n fantastiese week hê. Volgende week begin ons met 'n nuwe reeks. Lekker bly.